Wat my pla van my vel is, my voorkop is baie droog en ek het meestal pysies wat hier rondom my gesig hieronder is by my kin area. As ek tuis bly maak, nie haar eie salaris verdien. Gaan sy waarskynlik nie kan eksperimenteer met verskillende velsorgprodukte om haar velsorguitdagings dalk moontlik te beter. Dokter, daar is so baie mense klaar deesdae van maskerakne, wat nou maar ons nuwe normaal is. Ja, ongelukkig is dit vir baie van ons deesdae 'n realiteit. En meeste van ons sukkel dit met pysies en akne veral in ons kin, rondom die mond en die neusarea. Die rede hiervoor is omdat die vulgaris bakterie wat akne veroorsaak, hou van 'n klam en suurstofarme omgewing. En wanneer 'n vrou dan haar maandsiklus het en daar verhoogde olieafskeiding is, is dit nog meer ideaal vir hierdie bakterieë om te groei. Anti-inflammatoriese en antiseptiese produkte is eintlik al wat hierdie komponent of hierdie probleem kan behandel en hopelik tot 'n mate kan beheer. As iemand 'n sensitiewe vel soos Karien het, moet jy nie jou vel reinig met 'n reiniger wat te sterk is nie. Dit verwyder die beskermingslaagie op die vel en dan kan bakterie die vel penetreer. Daarom gebruik ek vir haar die Gentle Face Wash. Dit bevat aknet en anti-inflammatoriese bestanddele en sal sommer help om die oortollige olie te verminder. Elkeen wat sukkel met maskerpysies, moet ten minste 1 tot 2 keer 'n week hulle vel afskilfer met die enzyme skin peeler. Dit gaan nie net blokkades verwyder nie, maar die enzyme skin peeler bevat ook Vitamiene C. Vitamiene C is 'n kragtige antibakteriese bestanddeel wat pysievorming stuit nog diep in die vel voordat dit ontwikkel het. Die enzyme skin peeler moet net vir so ten minste 5 minute opbly. Karien, jy sal voel as daai enzyme skin peeler so begin tintel op jou vel, maar dan moet jy weet, hy werk nou goed. Na 5 minute moet jy dit goed afwas. Spuit dan dadelik die pH balancing toner oor wat die vel kalm gaan laat voel en ook sommer heelwat antiseptiese bestanddele bevat. Die lightening serum for pigmentation breek die groepies donker selletjies in die vel op sodat jou vel dit doeteenvoudig net kan uitskei. Mense wat sukkel met maskerakne sal huiwerig wees om sommer net enige volgroen te gebruik, want dit kan ook maskerakne aanhou. Omdat Karien 'n kombinasie vel het wat meer olierig is rondom haar mond en veel droër is op haar voorkop, sal ek vir haar die balancing moisturizer gebruik. Dit sal die olie kalmeer en ook die nodige voginspuiting gee daar waar sy dit nodig het. Om 'n kombinasie vel te hê, is amper soos om twee verskillende veltipes op een gesig te hê. Eintlik het jy twee verskillende vogrome nodig, maar diegene wat Hannah ken, weet van die balancing moisturizer. Karien, dis 'n klomp stappe om te onthou, maar jou aandvelselroetine gaan baie maklik wees. Want al wat ek wil hê jy moet doen, is om jou vel te reinig en dan die Midnight Repair serum in die persbotteltjie aan te wend. Nou dit gaan jou vel afskilfer en dis 'n fynere tekstuur gee en jou pigmentasie behandel en vir jou vog gee. Dis so 'n skoonheidslap in 'n botteltjie. Elke ma wat haar rekmerke wil verlig, kan die Scarrepair tissue olie gebruik. Sy spuit dit aan sodra sy uit die stort uitklim. Dit gaan nie net help vir elastisiteit nie, maar dit bevat ook Vitamiene A en Vitamiene A gaan oor tyd die velkleur ook verlig. Skielik het baie van ons splinternuwe velsorg uitdagings en jy wil natuurlik weet waar jy die Hannah produkte kan gaan koop. By hannah.co.za kan jy gaan druk op die sell on locator funksie.